Goeiemôre liewe medegelowiges, ons oordeenking vandag kom uit Psalm 27. Psalm 27. Maar voordat ons die Psalm lees, laat ons eers saam bid. Ons Vader in die hemel, ons weet u woord is kragtig, dis sterker en skerper as enige tweesnydende swaard. En ons bid ook Vader dat u ons vandag onder die woord sal bring. Dat die woord ons sal sny as het nodig is, dat die woord ons sal genees, dat die woord ons sal opbeur en laat groei in Christus. Ons dank u Vader vir die voorreg om die woord te mag hoor, al is het ook in een vreemde situasie, dat ons steeds weet, u praat met ons. En as u met ons praat, dan moet ons luister. Ons dank u daarvoor in die naam van ons Heere Jesus Christus. Amen. Psalm 27 van David. Die Heer is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Heer is my toevlug, vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teestanders en my vijande, dan is dit juist hulle wat struikel en val. Al sou 'n leer teen my stelling inneem, sal ek nie bang word nie. Selfs al sou die aanval op my begin, sal ek nog steeds vertroue hê. Net een ding het ek van die Here gevra en dit sal ek najaag, dat ek my lewe lank in sy huis mag woon, om sy goedheid te belewe en daaroor na te dink in sy tempel. Op die dag van gevaar sal die Here my wegsteek in sy huis, my veilig laat skuil in sy woonplek, my hoog op 'n rots laat staan. Ek sal in sy woonplek onder trompet geklank my offers bring. Ek sal 'n lied sing, ek sal sing tot eer van die Here terwyl ek neerkyk op die vyande rondom my. Luister tog na my Here as ek roep, wees my genadig en verhoor my gebed. Ek onthou wat u gesê het, julle moet my kom dien. Ek is hier om u te dien, Here. Moet u tog nie vir my verberg nie. Moet my tog nie wegstuur terwyl u toornig is nie. Want u was nog altyd my hulp. Moet my tog nie verstoot en verlaat nie. Want u alleen is die God wat my red. Al sou my vader en my moeder verlaat, die Here sal my onder sy sorg neem. Leer my u wil, Here. En lei my op 'n gelyk pad, sodat my vyande nie hulle sin kry nie. Moet my tog nie oorgee aan die venyn van my teestanders nie. Want daar staan vals getuienis teenoor my, en hulle blaas geweld teenoor my aan. As ek daarom nie geglo het, dat ek die goedheid van die Here in die land van die lewende sal sien in die land van die lewendes nie. Vertrou op die Here, wees sterk, en hou goeie moed, ja, vertrou op die Here. Liewe medegelowiges, as ons terugkyk op 2020, dan sien baie van ons 'n geweldige chaotiese jaar wat verby is. As ons maar net dink aan ons planne aan die einde van 2019, dan het ons 'n jaarkalender gehad. Ons het miskien baie haarfyn ons jaarprogram beplan, wanneer ons op vakansie gaan, waar ons heen gaan, wat ons gaan doen in ons werk. Die goedjies was so mooi netjies op 'n ry. En dan skielik is dit heeltemal deur mekaar. Vir baie van ons geliefde mense het hierdie jaar wat verby is geweldige finansiële impak gehad. Hulle lewens is omver gewerp, dalk ook op ander maniere. En vir andere was 2020 'n baie geseënde jaar. Daar's gesinslede wat mekaar weer leer ken het en huweliksmaats wat nader aan mekaar gekom het. En daar was ook mense wat in hierdie tyd nader aan die Here gekom het. En dit is een van die redes hoekom die Here partykeer moeilike tye in ons lewe vir ons beskik. Dat ons weer sal vir onsself kan sê wie hy is.
In Psalm 27 begin Dawid die Psalm en hy sê: Wie is die Heere? Dit is in Dawidse tyd lewe ook een moeilike tyd gewees, kan ons in die agtergrond van hierdie Psalm sien. Ons kan nie precies die tyd vaststel nie, dit is een algemene tyd en dit is een algemene Psalm wat eintlik praat met elkeen. En dit is maar ons elkeen, wat door een moeilike tyd gaan, of door een moeilike tyd gegaan het, te midde van die aanvallen op hom, want hy lei onder vijanden, en dit lyk asof hom weghou van die tabernakel, dat hy nie die Here kan dien soos wat hy graag wil nie. Te midde van hierdie krisis, sien ons die leiding van die Heilige Gees, as hy Dawid lei, en hy herinner Dawid, wie is die Here? En dit is in lyn met die belofte wat ons Here Jesus ook vir ons gegee het. Hy het vir sy disippels en dis ook vir ons het hy gesê, hy gaan weg, hy gaan nie vir altyd as mens op hierdie aarde bly nie, maar hy gaan die trooster, die ander trooster, die Gees van waarheid stuur, en die Heilige Gees gaan ons herinner aan dit wat Jesus vir ons geleer het. En dit is ook in hierdie tyd, dat die Heilige Gees deur die woord ons wil herinner wie die Here vir ons is. Want ons beleef ook 'n tyd, nou ewe skielik, dat ons nie meer erediens toe kan gaan nie. En die Psalm sê ook vir ons, in hierdie eerste vers, dat het nie vir ons 'n tyd van ontbering sal wees nie. Want juis in 'n moeilike tyd, maak die Heilige Gees aan die gelowiges 'n heerliker uitsig op die Here openbaar, dat ons ook in moeilike tye en veral in moeilike tye weet, die Here is ons lig, die Here is ons redder, die Here is ons toevlug, en dit is ook die werklikheid in hierdie tyd. Die Heilige Gees herinner ons dat Jesus, want hy is immers die lig, hy is immers die redder, hy is immers die toevlug. Hy herinner ons wat Jesus vir ons gedoen het. Dit is die baken waar volgens ons ons lewe kan inrig. Hy herinner dat wie die Here is, en dit is 'n driebenige belydenis waartoe Dawid kom as hy sê, die Here is my lig, hy is my redder, hy is my toevlug. Hy is my lig, hy is immers die lig wat na hierdie donker wêreld toe gekom het. In Johannes 1 lees ons, die lig het geskyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie oorweldig nie. Elkeen wat Jesus ken, sien hierdie lig. Vir hulle wat hom nie moet ken nie, moet dit hierdie tyd 'n verskriklike donker tyd wees. As jy voel, jy het geen beheer daaroor nie, jy het geen lig nie. En ons harte moet uitgaan na die mense en ons moet vir hulle bid. Maar vir die gelowiges is Jesus die lig. En hy help jou om dinge te verstaan, soos wat hy in Lukas 24 lees ons dit, soos wat hy met die twee Emmausgangers, hulle ontmoet het op die pad, waar hulle in 'n donker plek was. Hulle kon nie die dinge verstaan nie, hulle het Jesus geken, hulle het hom geglo, en nou is hy gekruisig. Het was vir hulle verskriklik. En dan lees ons in Lukas 24, dat Jesus loop saam met hulle, en hy verduidelik hulle. Hy gee vir hulle die lig in die skrif, dat dit wat vir hulle onbegryplik was, word dan duidelik. Hulle harte brand, as hulle weet, die Ou Testament het nou in vervulling gegaan, en hulle sien, dat het alles pas, in Godse groot plan. En so is die woord,
die woord wat getuig oor alles wat Jesus gedoen het en nog gaan doen tot in ewigheid, is in hierdie tyd ook ons lig, wat ons laat verstaan. Het laat ons verstaan, ons leef nog altyd in 'n oorlogstyd. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die geeste, die magte van die duisternis. So ons vyand is nie in die eerste plek die coronavirus nie, maar dis die bose. En die bose wil dat ons blind is, of van vrees, dat ons so benoud is om dood te gaan, dat ons nie amper wil lewe nie, of dat ons blindelings dinge doen, sonder om biddend die woord te ondersoek, of dit wat ons doen ooit reg is. En Jesus se woord gee lig. Hy gee lig as ons daarom dink, dat hy inderdaad die groot geneeser is. Hy wil dat daar genesing kom vir almal wat aan hierdie virus ly. En daarom moet ons ook saamwerk in die soek na genesingsmiddels. En ons moenie dink, dit is wat ek wil doen, ek doen dit nou maar, omdat ek dink dis reg nie. Ons moet luister, wat wil die Here hê, moet ons doen. En ons moet ook weet, ons roeping is om ons eie lewe en ander se lewens te beskerm, so ver as wat dit moontlik is. Omdat die Here ons lig is, moet ons ook vra, wat moet ek doen? Vir wie hoef ek bang te wees? Ek hoef nie vir die virus bang te wees nie. Saam met David kan ek eintlik sê, nee, daar is niemand vir wie ek moet bang wees nie. Die Here gee my daardie insig om te sien, alles pas in God se raadsplan. Ek hoef nie bekommerd te wees nie. Ek kan vreesloos lewe, verantwoordelik maar vreesloos. Dis die lig wat die Here vir my wil gee. En dan sê hierdie psalm, hy is my lig en hy is my redder. In Jesus Christus sien ons veral dat die Here die redder is. Uit elke gevaar red hy my. Ook in hierdie onseker tyd moet ons weet, hy is die redder. As hy jou nie uit die dood red nie, sal hy jou sekerlik deur die dood red. Jesus sê ons dat hy niemand wat aan hom behoort uit sy hand sal laat val nie. In tye van gevaar moet ons hom vashou, vir al wat ons werd is, maar nie met 'n benoude vasklou, want ons weet, hy hou ons steviger vas, as wat ons hom ooit kan vashou. As David dink aan die vyande wat hy het, wat so op hom afstorm, is dit so kosbaar om te onthou dat die Here sy redder is. Dat die Here die rekord het, dat hy hom gered het uit al die vyande. Soos wat hy in 1 Konings 2 sê, dat die Here het hom gered uit die klauwe van die leeu en die beer. En hy sal hom ook red uit die swaard van Goliat en al die ander vyande wat David al beleef het, sy eie seun Absalom wat op hom afgestorm het. Die Here is die redder. En dit is so kosbaar vir ons om dit te onthou. Dan besef jy, jou lewe is nooit in gevaar nie. Want die Here leer ons, in die Nuwe Testament leer Filippense 1, leer hy ons, die lewe is Christus, die sterwe is wins. Hy is jou redder in die lewe, want hy sorg dat jy leef en oorleef. En hy is ook die redder in jou dood, want vir die wat die lewe Christus is, is die dood eintlik soveel beter. Dit is 'n volheid, heerlikheid wat ons nie eers kan besef of kan bedink in ons gebede nie. Die Here sê, ek is jou lig, ek is jou redder,
En hy sê ook vir ons, soos wat hy vir Dawid sê, ek is jou toevlug. In hierdie tyd waarin Dawid Psalm 27 geskryf het, was die tempel of die tabernakel was nie toeganklik vir Dawid nie. En dit was eintlik die toevlug wat die mense gehad het, die tempel, die altaar van die Here. Daar het jy geweet as jy gesondig het, dan kan jy op die altaar 'n offer bring en jy's veilig. Die Here sê, in my teenwoordigheid is jy veilig. En nou kan Dawid nie daar uitkom nie. En toch, hy weet die Here is nie vasgekluister in die tempel nie. Nee, die tempel is eintlik 'n afbeelding van wie die Here is. Soos wat die tempel of die tabernakel, waarskynlik in Dawid se tyd, soos wat die tabernakel die toevlug is, is die Here die werklike toevlug. By hom kan jy skuil, hy is die groter werklikheid. En Jesus openbaar homself ook as ons toevlug. Hy sê ook vir ons, in daardie bekende uitroep van hom, hy sê, kom na my, almal wat vermoeid en belas is, almal wat benoud is, almal wat verwaard is, almal wat nie weet hoe om vorentoe te gaan nie. Hy sê, kom na my, hy is die ware skuilplek. In Christus is ek geborge, is ek veilig. Ons sit in 'n situasie, dat die regering het Sondagse erediens gekanselleer. En gelowiges verskil hieroor. En ek dink ook ons moet mekaar respekteer eerder as veroordeel. Ons het nie al die lig nie. Ons moet ook bid vir wysheid en opregtheid by die wat die besluite neem, dat hulle ook vorentoe volgens die wil van die Here sal optree. Maar die boodskap vanoggend uit Psalm 27 is al is die erediens gekanselleer. Die Here is nie gekanselleer nie. In Christus is hy ons ewige lig. Hy is ons ewige redder en hy is die finale toevlug. Dit is die basiese waarheid wat Dawid in Psalm 27 in sy tyd van nood in plek gekry het. Uit hierdie waarheid vloei daar dan drie dinge. In die eerste plek, 'n honger na die werklike, intieme saamwees, saam met die Here. Dat hy in vers 4 sê, een ding het ek van u begeer, om in u huis te wees. En mag het wees dat die Here ook so met jou werk, dat jy in hierdie tyd net sterker verlang, om saam met die gemeente die eredienst te vier, dat hierdie verlange nie geblus word nie, maar eintlik aangeblaas word, dat het brand soos 'n vuur. Die tweede wat gebeur, is 'n vooruitsig, 'n sekerheid. Daar kom weer 'n fees, 'n bly wees saam met die Here. En dit kan elke gelowige ook weet. Daar kom 'n tyd wat jy heerlik, intiem, vir ewig saam met Jesus Christus en die Vader deur die Heilige Gees gaan wees. En elke erediens is eintlik net 'n klein voorsmaakie, 'n baie klein voorsmaakie van die heerlikheid wat wag. En daarna kan ons uitsien. Derde wat gebeur in hierdie Psalm is 'n gebed. Die laaste deel van die psalm, as jy dit lees, sal jy sien, Dawid bid en hy pleit by die Here, moet my toch nooit verlaat nie. En ons weet, hierdie gebed is verhoor, vir elkeen in Christus. Want Christus was aan die kruis God verlate, sodat ons nooit God verlate sal wees nie. Dat ons altyd sal weet, hy is by ons.
en hy gaan ons nooit verlaat nie. Die Here is ons lig. Die Here is ons redder. Hy is ons toevlug. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons bid vir die genade om die lig te sien. Ons Vader, ons bid vir wysheid, ook in hierdie tyd, waar ons en so baie mense verward, kwaad, ontsteld, of net passief is. Vader, ons bid vir hierdie lig. Ons dankie dat ons vir mekaar kan sê dat Jesus ons redder is. En dat hierdie tyd waarin ons leef, nie die finale oorwinning van die bose is nie, maar dat dit eintlik op 'n manier wat ons nie heeltemal verstaan nie, maar toch inpas, saam met die finale oorwinning van ons Here Jesus Christus. En ons dankie Vader, dat ons by U kan skuil, dat U Vader arms oop is, omdat Jesus aan die kruis alles weggeneem het, wat ons sou kom verhinder om na U toe te hardloop. En daarom, o Vader, in die geloof, pleit ons by U. U is ons Vader, dra ons deur die lewe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.